Hallo julle, dis Jan en Klinge. Ek is vandag hier by Weskus Tykhuis daar agter. Hier agter die Nissan en by die Isuzu is daar 'n lekker klein Tykhuis plekkie waar jy lekker kreef burgers, kreefslaai kan kry. Hulle het nou nie kreef vandag nie, so ek moes nou iets anders kies, maar ja, hulle maak kreef burgers, gewone burgers, vis en chips, alles wat lekker is. So, en ek het borg vir die dag, wat ek ook nou net self vir julle wys is vatbroek. Baie interessante nuwe broek. Ek sal julle nou 'n bietjie wys hoe lyk dit. So ja, kom ek gaan wys julle lyk dit binne. Soos ek julle wou gewys het, is hierdie is die vatbroek. Sien jy, is 'n nuwe Weskus style broek. Kyk net hoe nice ek dit. So dis my borg vir die dag. Vatbroek, jy kan vir hulle op Facebook gaan kry en vir jou 'n lekker vatbroek kry om te dra. Daar sien mense, kyk hier, 'n lekker vatbroekie. Ooh, lekker, kyk aan. Lekker, kyk aan. Lekker vatbroekie. Kijk hoe nice lyk het, hè? Pas lekker. So ja, gaan kry vir julle vatbroekie. Kontak hulle op Facebook. En dan kan jy ook lekker by die braai staan, so my hande in die broek afvee. Want dis waarvoor 'n vatbroek gemaak is. En dan kan jy dit geniet. Dankie vatbroekie. So ek het nie vergeet van die kosie, ek sal sê die honger klonk, al lyk het nie so nie, is 'n lekker vetkoek burgerkie by die West Coast Takeaways, en ek het 'n lekker, oeh, hy val uit mekaar uit, kyk het 'n lekker lyk hy, lekker. As jy kan kreef daar kry, lekker vis en chips, wraps, enig iets wat jy wil hee. Wat ek gooi is, is of jy lekker kan maak. Kijk net daar, sachte patty, sachte vetkoek. So gemaakt het draai, by Weskus Takeaways. Sal jy spyt wees nie, ek ken vir my. Is altyd honger. Sien vir julle in die volgende video.